Zas, ons is bij het punt van die seizoen, as hulle sê die business end, het een baie goeie seizoen gehad. Vertel me net hoe dit als in plek geval het vir jou, sê dat jy terugkeer by die Storms? Eerstens ja, om hier te wees, soos jy sê, business end is die belangrijkste deel van die seizoen. Ik denk, ik heb mijn kans gekregen in Zuid-Brevier, waar ik lang niet gespannen was. En ik heb vanuit die opportunity gevat met al twee handen. En mijn hele mindset was niet om van iemand niks te bewijzen. Het gaat niet over hulle, het gaat over mezelf. En die confidence over en mezelf weer te krijgen. Ja, en nou dat jy die hoogste drie drukke in die competitie is, dit is dus een helse prestatie. En natuurlijk, jy het dan vir my sê, as jy die span maak wat die drie maak, maar die drie moet nog steeds gedruk word. Ja, 100%. Het is soos jy sê, ons sal altyd die team hier, die baarder gee, maar meeste van die tyd, dit is hulle wat die harde werk doen. En ek bedoel, ek is op die wing, my job is te finish en ek finish net. En soos ek sê, ja, ek het 2-3 jaar terug, het ek gedink, ek sal nou in die positie sê, so is een voordeel vir my, en ek vat het by al twee handen. Ja, en net die span op die oomblik, hulle sê mys ween, is amper soos een habit wat jy leer. En jy het nou, ek denk, 9-8-9 gewen. Ja. En is nou die halve, of die kwarteindstryd, en is nou net 2 games, en dan is hulle die kampioen. So, ek moet een lekker gevoel wees. Ja, eerstens om bij de huis te spelen is iets anders om weer mensen in die stadion te hebben. Ik bedoel, dat is net iets wat het brengt. En tweedens om zoals je gezegd hebt, dat we nog een keer bij de huis verloren. En dat geeft ons groot confidence en ons uit naar die naweek. Ja, kijk, die laatste wedstrijd was een gelijk op uitslag, maar is heel te malle aan een span wat dit is gespeeld in mei oktober. En mens kan het eens vergelijk, die span het baie gegroeid sê dit doen. Ja, soos jy sê, ons weet op die tyd wat op die spel is, en as ons nou een game verloor is die season klaar, so daar is nog tyd om daarin te denken, en ek denk ons focus is net om volgende week die semis weer by die huis te het. Ja, en dan natuurlijk, daar word gepraat, jy weet, springbokspanne word gekies, en so wat, ons weet altyd, dit is altyd een mikpunt en die droom van die ouwe, wat rugby speel in Zuid-Afrika. Ja, soos jy sê, springbok sal altyd in my achterkop wees, dit is nog altyd een droom, en ek sal nog steeds een droom bly, maar op die oomblik controle ek net wat ek kan controle, en dat is bykie buiten my beheer, as het kom, dan kom het, maar dit is iets waarop ek nou focus op my rugby op sit nie, maar ek controle net wat ek kan. Ruhan, dit is nou business end of the season, Saterdag, baie groot wedstrijd. Jy moet baie opgewonde wees. Ja, definitief. Ek denk, jy weet, mens werk die hele seizoen lang om hier te speel, jy weet, en ons is uiteindelik hier so. Die voorbereiding week is super goed gegaan, ons is baie goeie spangees onder die ouwens, jy weet, en ek denk, jy weet, vir die ouwens wat deel gaan wees van die wedstrijd Saterdag aand, jy weet, dit is een van die grootste wedstrijd, die laatste paar jaar in die Kaap gespeel is, so, ek denk, dit is een fantastische geleentheid vir die ouwens om eindelijk op die veld te kom, Saterdag van Syrië. Ja, ek denk, jylle het een bykie van een proesel van Edinburgh gehad in 9 oktober laas, ja, maar dit is intussen baie verander. Ja, definitief, ek denk, as mense kyk na die span wat net laas aan het gespeeld in die skaal het, is al 3 ouwens, jy weet wat in die span was wat in Edinburgh gespeeld het, jy weet, daar is 12 andere veranderinge gewees, so. Ek denk jy sê met hulle, hulle het ook 'n paar veranderinge, hulle span, een paar Argentijnen wat bijgekom het gesien het, so. Dit gaan definitief een helemaal anderste dynamika wees op die veld, maar ek denk dat is een goeie ding, jy weet, want jy waarschijnlijk is een oop bladzij, jy weet, is een skoon bladzij, dus kwartfinaal rugby, so enig iets kan gebeur, maar soos ek sê, ek denk die voorbereiding gaan super goed. Ja, kijk hulle, vir die Suid-Afrikaners is hulle achterlijn nie so bekend nie, maar hulle het een redelike, hulle het goeie loskakel en hulle het een vinnige achterlijn ook, hulle kan die bal lekker rondgooi. Ja, definitief, jy weet, ek dink, dit is ook een van hulle sterkpunte, jy weet, hulle het hierdie week soos in die media gesê, dat dit is iets van hulle hard gewerk het, dus hulle sou nie verlede baie meer verdedig het, en ek hoop dat hulle verdedig nie uit, maar hulle het nou die laatste paar maanden weer actually eindelijk in die deel van hulle wedstrijd ontwikkel, dus om die bal te hardklip geleentheid te sien, eindelijk gevat, so, jy weet wat van ons al, jy weet, ek dink, Stommers identiteit vir die laatste paar maanden ook verwikkeld tot een span wat ons ook hardlik bereik, jy weet, ons sien ook, of speel ook wat ons sien voor ons, en ek dink uitspeelwedstrijd is maar snaakse, dan so enigste kan gebeur Saterdag. Ja, en natuurlijk het hulle pas Suid-Afrikaners, vooral nie voorheen, maar nou WP Nel, wat 36, hulle is, hulle version van Brock Harris, 36 jaar. Ja, definitief, as jy weet, een paar Suid-Afrikaners daarin is, so,
Gelukkig is ek nie betrokke raam met die skrams nie, ek sal los vir die voorspelers. Maar ek kan dink dat daar altyd natuurlik klein bietjie emosie is, jy weet, Suid-Afrikaners wat in buitenland speel wat teen jy weet, 'n span van Suid-Afrika speel, maar ek dink jy weet als van dit draai net by tot die dag, jy weet tot die hele lokasie van die wedstryd so ek dink dis die span wat daai tipe goed is die beste kan hanteer, jy weet hulle gedagtes op hulle kop seker maar op die wedstryd hou op die spelpatroon hou wat ons wil implementeer. En natuurlik vir die mense van die Kaap om julle baie baie aantreklike rugby gespeel en dit is baie lekker om te sien so mense kan uitsien na baie aantreklike wedstryd. Ja, definitief, jy weet, ek dink en waarop gepraat nog heelwat, jy weet, ons is wie ons is, jy weet, die stommers van is wie ons is, jy kan nie te veel verander in 'n uitspeelwedstryd, maar jy weet, ons moet doen waarmee ons goed is, jy weet, en wat ons door die punt gekry het, so ek dink om te veel te verander van ons onsself wat in die voet skiet. Jy weet, maar soos jy sê, ek dink die mense van die Kaap en al hele rukkie langs om die span gebly, jy weet, ons donker dae, ons goeie dae nou, so om uiteindelik 'n kwartfinaal thuis te speel, hopelik 'n semifinaal volgende naweek is iets spesiaals, jy weet, en ons is bly ons kan daai tipe goeders vir die mense van die Kaap doen.